Ek wil baie graag vir julle vandag net gou gewys het hoe sentraal is hierdie huis in St. Baxter. So hierdie rooi kolletjie in die middel waar die rooi huisie is natuurlik waar die huis is, die St. Baxter complex lê daai area basies daar. Dis altesaam 9 eenhede. As jy by St. Baxter se voorhek uitstap en draai links, dan sien jy die skool Durbanville Primary of Laerskool Durbanville. Dis letterlik 100 meter. Jy kan staan voor die hek en 'n tennisbal gooi en jy gaan dit binne in die gronde land. Jy stap natuurlik daartoe, so 70 meter of 50 meter, dan stap jy bo oor Durbanweg. Durbanweg is dan die pad wat hier verby loop, die groot geel strook. As jy afgaan, ry jy Tegervallei se kant toe of N1 se kant toe en op is nou natuurlik Wynlande se kant toe. So Durbanville Prep of Laerskool Durbanville lê dan nou net daar. Agter jou is dan nou Kleuterakademie. Dit is een van die groot kleuterskoolgroepe hier in Durbanville. Hulle het basis 3 kampusse waarvan hierdie enetjie is. So jy stap basis net om die blok. Dan het jy, dan het ons vir Durbanville wat ook om die draai is. Daar is Durbanville basis langs Laerskool Durbanville. En rechts onder in die hoek het ons Durbanville Prep. So al die plekke is redelik naby soos julle kan sien. As jy verder opgaan, dan dis ongelukkig nie op die map nie. Dis net verby dit is Durbanville Hoërskool. Is nou hier links bo. Ek het nou sommer daar 'n kolletjie getrek om te wys. En dan het ons ook hier Raas Bekkies huiswerksentrum. So ja, om baie basies maar net te sê, hierdie is omtrent amper alles is loopafstand van hierdie huis af. So dis ongelooflik sentraal as jou kinders of jou kleinkinders dalk deur die Durbanville Laerskool rang wil gaan, wil ek amper sê dalk in Durbanville Hoërskool gaan eindig, dan is hierdie regtig die perfekte huis. Loopafstand van hier af is natuurlik Durbanville sentraal en hier is ons baie lekker restaurante ook, onder andere Rocker Mama's, Kaapse Braas en natuurlik die Spur wat ook om die draai is. So all in all 'n baie baie lekker huis en 'n baie lekker area. Sien gerus die ander video wat die huis verduidelik.